Lieve vrienden, ik weet, dit voel so klein beetje ongemakkelijk om so bij elkaar te komen op een dag wat eigenlijk niet gewoonlijk is. Nie. Je weet, niemand van jullie het gedink om op een maandagochtend 11:00 so in die kerk te komen zitten. Maar mijn ondervinding elke keer als ik hier in die gemeente is en daar is so stilte, is dat het eindelijk voor jou goede ruimte skep om net jou hart en jou gedagtes bietjie te bedaar. En my hele gebed vir hele groep vandag en ook vir die gesin en die familie wat inskakel via die lewendige versending, is dat het een ruimte sal wees waar julle net julle gedagtes, julle herinneringe en een lewe kan vier, ook kan oorgee aan Godse genade, en dat het een ruimte sal wees waar julle mekaar ook vandag net kan ondersteun en versterk. Ook hier vir jou broer en jou sister, is het regtig my gebed, dat die lewe wat jou ma gelei het, dat het in julle harte ingeprent sal word, dat julle die mooi saam met julle sal dra, en dat julle ook, want ons weet, sy was volkome mens, hoogtepunte en laagtepunte, dat mens haar sal onthou soos wat sy was. En dit was julle gebed en begeerte, dat Psalm 27 vandag die ankertek sal wees, en die eredienst en in ons liturgie. En dit is vir my eindelijk so mooi psalm, so lang psalm, maar wat vir my so mooi is van die psalm is, hy het so die absolute golwe van een mense lewe. Hy het die tye van voorspoed en dan ook die tye van seer. En ek het dit nou goed gedink, dat ek die hele liturgie inrig vandag aan die hand van Psalm 27. En die groetwoord is dan die eerste paar verse van Psalm 27 en ek deel dit graag met julle. Die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sou ek vrees? As misdadigers op my afstorm om my dood te maak, my teenstanders en my vijande, dan is dit juis hulle wat sal struikel en sal val. Al sou 'n leer teen my stelling inneem, dan sal ek nie bang word nie. Selfs al sou die aanval op my begin, sal ek nog steeds vertrou hê. Net een ding het ek van die Here gevra, en dit sal ek najaag, dat ek my hele lewe lank in sy huis mag woon, om sy goedheid te belewe en daaroor na te dink in sy tempel. Ek dink, dit is so 'n besonderse psalm waar Dawid dan begin en so sy menslikheid herken. Hy sê, maar daar is dinge wat my bekommer, daar is dinge wat in my lewe my bedreig, daar is aanvalle wat selfs op my kan begin, maar ek wil in die teenwoordigheid van die Here wees, ek wil naby aan God beweeg. En dit is net my gebed vir julle vandag, dat julle hier regtig in die teenwoordigheid van die Here sal wees, dat hy julle sal seën met sy gees, en dat julle dan ook so vir Tannie Maggie rarig sal onthou. Vriende van Christus, vriendinne en familie van Maggie Vlok, genade, barmhartigheid en vrede vir jou, van God ons Vader, in Jesus Christus ons Here. Ek weet ons is min mense, en daarom gaan ek nie vra dat ons sal opstaan nie, maar ek dink toch is belangrik dat ons net saam met mekaar een lied sal oordink. As jy wil sing, is jy baie welkom om het saam met my te doen. Miskien wil jy net sit en luister na die woorde, maar dit is so'n bemoedigingslied wat altyd op daar soos hierdie gesing word, om te sê, maar ons glo in een hiernamaals, ons glo in een nieuwe hemel, ons glo in een nieuwe aarde, en ons weet die Here is teenwoordig. So ek wil jy asseblief vra om so net saam met my te sit, en miskien wil jy die lied bid, as jy wil, is jy baie welkom om die lied saam met my te sing, miskien wil jy net daarna luister, maar kom ons word so'n bietjie stil. Vandag is nie 'n dag vir preke en vir voorgangers nie, vandag is 'n dag vir julle, en daarom wil ek julle aanmoedig en uitnooi om asseblief saam met my te bid. Kom ons sing dan ook hierdie ongelooflike mooi melodie saam met mekaar. See you.
die beloftes van God wat ons hier vir mekaar bely, ook in julle harte waar word. Die eerste gedachte wat ons vandag met mekaar wil deel, en ek wil julle asseblief uitnooi om so na hierdie boekmerkie te kryk, wat Santi julle ook vir julle voorberei het, is dan in liefdevolle herinnering, is om te onthou. En daar gaan nie vanochtend een formele hulde blyk wees nie, maar ek en ook het so bietjie gesels, en die gedachte is miskien, as jy die vrymoedigheid het, en as jy bereid is, of jy nie miskien so ietsie wil deel, oor Maggie, oor wat sy vir jou beteken het, oor wie sy vir jou was, as daar miskien een stalkie of een story is, ons is min genoeg mense, dat ons dit kan doen, en sommer net so bietjie te vertel, wie sy was. Ek denk die belangrikste ding wat die mens op daar, soos hierdie moet probeer regkry, is om ook eers net te sê, iemand het gelewe. Ja, iemand het gesterf, maar iemand het ook gelewe. So ek gaan baie informeel, so net saam met julle gesels, en as julle vir my miskien so bietjie kan vertel, wat van haar sal jy onthou, en wat sal by jou bly. Ek gaan toch vraag dat ons dit so op die microfoon sal doen, net dat die mense wat inskakel ook kan hoor, en kan deel wees van wat ons deel. Is daar miskien iemand wat so bietjie die vrymoedigheid het om vir ons te begin net te sê, wie was sy? Wat het sy vir jou gedoen? Ek sit of staan. Jy kan net maak, net soos jy wil. Waar is die kamer? Hy is daar achter. So, soos julle weet, was my ma se lewe maar baie hard gewees op baie tye. Sy het nie altyd makkelijk gehad nie. Ek dink terug aan die dae wat die verlies van my pa, toe ek nog baie jong was, en sy moes 3 kinders by haarself groot maak en die lewe vat. En dit was, ek kan net indink, dit was glad nie die makkelijkste van tye nie. En sy was baie getoets deur die wereld. Sy was altyd getoets. En soos dat die mens self, jy weet, ouder word, dan kan die mens begin sien hoe sy was so sterk eindelijk, om deur al die toetse te kom in haar lewe, en nog steeds te kan glimlag en vir ons as haar kinders al haar liefde te kan gee om altyd vir ons te kon versorg het met al die liefde wat sy vir ons gegee het deur al die toetse van die lewe was regtig 'n bewys van hoe sterk sy was en ek dink 'n groot gedeelte van daai sterkte was ook dat sy geloop het so naby aan God. Sy was 'n ware kind van God gewees in my oë altyd. En dis 'n groot gedeelte waar my geloof ook vandaan kom, is haar krag. En ek sal haar onthou as iemand wat verskriklik sterk was met soveel liefde. Sy was ook hard gemaakt deur die wêreld, maar dit het nooit die liefde weggevat wat daar was nie. So ek sal haar altyd onthou, nie net as my ma nie, maar as 'n vriend, wat sy vir ons daar was. Ja, duisend dankies. Daar nog iemand? Ja, ek is baie lief vir tannie Maggie. Ek onthou die dae toe ek en sy, ek en Okkie en sy daar in die matwinkel gewerk het. En ek weet nie, sy het altyd daar gesit en gesels en goeders en sy het my altyd laat voel dat is okay om myself te wees. Dat ek is alright net soos ek is met al my probleme en seker maar omdat sy deur so baie goed was dat sy gedink, ag, hier is hier simpel goedkies. So ja, en sy was so 'n bietjie stout ook geweest. So sy het altyd wel, jy weet, is goed om bietjie stout te wees. En daai is die tipe goed wat ek onthou van haar. En en ek het iewers ter het ek so begin 'n tuin maak ook in die later en dit sê ook ek en sy bykie oor die tuin maak gepraat. Ja, ek is net, ja, ek is baie lief al gewees. Ja. Jy het gesê in die winkel, het sy in die winkel gewerk? Ja, sy het in die carpet shop gewerk, studentenwerk, ek en Okkie. En dan ek altyd daar, dan sit ek aan, baie keer dan sit net ek en sy, en dan spandeer ons nou heel dag daar, en dan vertel sy my al haar stories, en sy luister so'n bietjie na my stories, want sy weet, sy het 'n manier gekry om my ou darm bietjie te laat praat, want ons praat moet eintlik glad nie. So, dit was goeie tye gewees. Dit was, Dankie, ek dink, dit is 'n mooi getuienis.
Nog iemand wat dalk ietsie oor haar wou getuig, ietsie van haar wou vertel? Ek wil julle regtig aanmoedig. Ek het nogal 'n studie daarvan gemaak om te probeer uitvind wat is die bedoeling van daar soos hierdie, hoekom doen gelowiges sulke dienste en het ons sulke geleenthede. En almal wat al praat oor rou en praat oor verlies, sê dis 'n belangrike, baie belangrike geestelike oefening, is om net die realiteit van die dood en die realiteit van verlies, of mense het nou verwag het of van nou lang siekte of ouderdom was, maak dit nie die verlies minder nie. En daarom moet ons op daar soos hierdie, voordat een mens begin troos, net eers eerlik wees oor die seer van verlies. En dis hoekom ons dinge so altyd so bietjie anders omdoen en net eers die story vertel. En ek weet dis onmoontlik. Ons gaan nie vanoggend hier in 'n uur die omvang van haar lewe kan beskryf nie. Ek meen ook as mens net luister na jou getuienis, te sê daai diepe beproewing van 'n vroeë verlies van 'n eggenoot, 3 kinders. Ek het net 2 en ek het 'n vrou en ek weet nie eers hoe om dit te doen nie. Kan my nie indink wat doen 'n ma met 3 kinders op 'n jong ouderdom nie. En dan lyk dit vir my het sy nog hard gehad om selfs hulle vriende ook in te neem. So ek bid regtig dat julle haar sal onthou en dat julle op hierdie oomblik jouself die ruimte sal gee om hartseer te wees oor haar verlies en te sê maar sy het 'n spoor getrap en daai spoor is nou vereers leeg in my lewe. En daarom is ek so dankbaar vir die tegnologie, want dit help ons regtig om iemand se hele verhaal in 'n kort tydjie te vertel. En ook het nogal moeite gedoen, hy het regtig die mooiste foto's gaan opspoor, en ek kon toe ek die videoetjie gemaak het, sommer so van kindstyd, eintlik so die lewe van 'n vrou sien en opsom. En ek wil julle aanmoedig as ons nou daarna kyk, dis nie net om daarna te kyk nie, dis regtig om te onthou. En dit is al die golwe, die voorspoed en die teenspoed, die tye van, ek wil amper sê, absolute blydskap en seer, maar kom ons eer haar lewe en kom ons eindig ook haar verhaal op aarde, so op 'n gepaste manier. So ek wil julle asseblief uitnooi om saam met my op hierdie reis te gaan en net so vir 'n lewe, net vir 'n oomblik, tannie Maggie Vlok se lewe te onthou. Haar volle name is 'n mond vol, Margareta Maria Vlok. Sy was gebore die 24ste April 1950 en sy is oorlede 29 April van hierdie jaar. Thank you.
Kom ons bid saam. Here God van liefde, God van lewe, God van vreugde en genade. As een mens so na hierdie foto's kyk, dan is dit steel oomblikke van 'n lewe wat 'n vrou op hierdie aarde gehad het. En as een mens die getuienis hoor van die mense wat haar geken het, as mens die getuienis hoor van die mense wat vir haar lief was, dan besef ons Here dat haar lewe volkome mens was. Daar was tye van ongelooflike beproewing en daar was tye van ongelooflike voorspoed. Ons sien die dogtertjie en ek dink Here min het sy geweet wat haar lewe sou inhou. En dan sien 'n mens 'n jong vrou, 'n eggenoot en die mooi drome van liefde. Dan hoor mens die getuienis van verlies en seer en daarna sien 'n mens dan 'n moeder wat tot 'n plekjie in haar lewe gemaak het vir haar kinders se vriende. Maar sy was soveel meer as dit, Here. Sy was ook iemand se dogter, sy was ook 'n vriendin, sy was 'n kollega. En daarom kan ons nie anders as om in hierdie oomblik na U toe te kom en net een gebed te bid nie. En dit is, Here, dat die getuienis van haar lewe, die dinge wat sy gedoen het, die dinge wat sy gesê het, die dinge wat sy beteken het vir ander, dat daardie dade van liefde regtig in die mense wat vir haar lief was en omgegee het, sy lewe sal voortleef. En kom bid ons dan, Here, dat haar getuienis ook hulle in tye van beproewing, in tye van voorspoed en seer, dat dit hulle ook sal dra, Here. Ons wil dan in hierdie oomblik nou na U toe kom, want om die lewe op te som is onmoontlik, maar meer nog so om die lewe en die dood te verstaan, is ver, ver bo ons begrip. En kom ons dan nou na U woord toe, bid ons dat U ons sal aanraak, ons is in U woning en vra ons, Here, dat U deur die Heilige Gees ons hier sal ontmoet, dat wanneer ons dan baie ernstig besin oor die dood, dat in hierdie oomblik U Gees ons sal bemoedig en sal versterk, veral dan met die oorwinning van U Seun. Ons wag op U woord, Here. Ons wag op U ingrype. Ons wag op U leiding en U liefde. Amen. As ons dan die res van die Psalm lees, dan sien ons dat die skrywer werklik daarvan werk maak om vir die Here te sê, in tye van voorspoed en in tye van teenspoed, soek ek en vra ek na U teenwoordigheid. Hy sê, op die dag van gevaar sal die Here my wegsteek in sy huis, my veilig laat skuil in sy woonplek, my hoog op 'n rots laat staan. Ek sal in sy woonplek onder trompetgeklank al my offers bring. Ek sal 'n lied sing. Ek sal sing tot eer van die Here terwyl ek neerkyk op die vyande rondom my. Luister trog na my Here as ek roep. Wees my genadig en verhoor my gebed. Ek onthou wat U gesê het. Julle moet my kom dien. Ek is hier om U te dien, Here. Moet U tog nie vir my verberg nie. Moet my tog nie wegstuur terwyl U toornig is nie. Want U was nog altyd my hulp. Moet my tog nie verstoot en verlaat nie, want U alleen is die God wat my red. Al sou my vader en my moeder my verlaat, die Here sal my onder sy sorg neem. En dan 'n gebed. Leer my U wil, Here, en lei my op 'n gelyk pad, sodat my vyande nie hulle sin kry nie. Moet my tog nie oorgee aan die venyn van my teenstanders nie, want daar staan vals getuienis teenoor my, en hulle blaas geweld teen my aan. As ek daarom nie geglo het, dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewenis nie. So 'n retoriese vraag. As 'n mens gekonfronteer word met dit wat jy vandag konfronteer, dan wonder ek as 'n mens vir Dawid sou gaan vra, wat is die vyand? Wat sal sy antwoord wees? In hierdie Psalm weet ons dat Dawid baie vyande gehad het. Dawid was natuurlik die voorvegter van Israel, die gekose krygsman van God. En teen die Filistyne het hy oorwinning behaal. En reeds sedertdien het hierdie mense na hom toe gekom vir leiding en vir wysheid. En dan gebeur 'n vreemde ding met Dawid. Dawid se grootste stryd in sy lewe is dan nie die vyande wat hy ken nie. Dis nie die vyande wat hy deur die eeue heen by sy vaders van gehoor het nie. Dawid se grootste beproewing kom van binne sy eie huis.
en sy eie seuns teen hom optrek. En wanneer gesin uit mekaar uit verskeur word deur sonde en deur vernein. Ek wonder as mens met 'n jong Dawid sou gaan praat het en jy het vir hom gesê, maar Dawid, wat is die belangrikste ding in die lewe? Dan sou hy vir jou gesê het, dis om koninkryke vir die Here op te rig. Dis om die naam van die Here oor die wêreld heen te neem. 'N leeftyd op hierdie aarde sou vir Dawid verander het. Dit is interessant as jy die Bybel lees en as jy regtig Dawid se verhaal gaan ondersoek, dan sien jy dat Dawid gegroei het en jy het nou so verskriklike mooi ding gesê. Seer ding gesê. En dit is dat die lewe ook tot 'n mate jou ma hard gemaak het. Die seer van hierdie lewe kan ons soms so beproef dat ons die vreugde in die lewe verloor. En wanneer Dawid dan hierdie gebed skryf, dan doen hy eintlik net 3 dinge. Hy kom na God toe as 'n ouer man en hy sê, "Maar Here, beskerm U my. Here, veg U die geveg namens my." Daai jong man, daai herder van Israel wat daar voor Goliat gaan staan het en gesê het, "Reus, hou jou bek, jy spreek tot die Skepper van aarde." Hy het 'n sagter ou man geword en gesê, "Maar Here, ek het nie meer hierdie voortvarendheid in my nie. Ek het nie meer hierdie arrogansie in my nie. Here, ek het in my lewe geleer dat as U die geveg nie veg nie, dan kan ek dit nie wen nie." Inteendeel, hy gaan so klein bietjie verder en hy sê aangrypende ding. Hy sê, "Laat my in U huis skuil. Laat ek eerder by U gaan wegkruip, want my krag het my begeef. Ek het nie meer die wil of die veggees om uit te gaan en dit self te doen nie." Die dood van 'n geliefde is 'n ongelooflike beproewing en ek dink dit konfronteer ons met 'n klomp vrae. En elke keer as ek by geleenthede soos die kom, dan kom ek so agter dat ons nie die antwoorde het nie. Ons weet nie regtig wat is die diepste intriges van God se karakter nie. Ons verstaan nie regtig hoe werk vergifnis en wat is die omvang van God se liefde nie. Hierdie ding is alles net bo ons eie begrip. En ek wonder partykeer of ons nie soos Dawid ook op daar soos hierdie is nie. Soveel kere ek dink nou aan jou wat so ver moes reis en al hierdie reëlings moes tref en al hierdie goed moes organiseer en baie kere by geleenthede soos die kry ek die indruk iemand kom sit en sê laat ek net vir 'n oomblik sit en my ma groet. En dis eintlik al wat ons kan doen op daar soos hierdie. Is om by mekaar te kom en te sê ons weet nie, ons verstaan nie, ons begryp nie, ons insig is te min. En daarom wonder ek partykeer of ons nie ook op daar soos hierdie met 'n retoriese vraag eindig nie. Dawid sê in vers 13, "As ek daarom nie geglo het dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewendes nie." Dis sover ek weet die enigste retoriese vraag in die Bybel. Dis die enigste een wat ek van weet in die Psalms waar Dawid sê hierdie is die dinge van die lewe, hierdie is die dinge wat ek geleer het in die lewe en dit alles weerspreek wat ek glo, want as ek nie geglo het nie, sou ek my geloof begeef en verloor het. Ek kan nie vandag vir julle sê hoekom die dinge met ons gebeur wat gebeur nie. Daai wysheid is nie in my nie. Ek kan nie vir julle sê hoe en waar en wanneer ons die angel en die seer van die dood vir ewig kan afskud nie, want dit tref tot my. Maar wat ek vandag moet doen is ek moet julle herinner aan wat ons glo. En dis al wat ek hoef te doen. En in my ondervinding oor etlike jare het ek gevind dis genoeg. Ons glo dat God ons geskep het in liefde. En daarom moet ons vandag ook vir mekaar sê, dat toe die Here hierdie vrou gevorm het, het hy ook vir haar goedheid en guns, vreugde en liefde gewens. Dit was God se plan met haar, toe hy haar gevorm het, toe hy haar gemaak het, toe hy haar kinders gegee het, was dit sy droom vir haar. Ons moet eerlik wees en ons moet ook ons belydenis aan vashou en vir mekaar sê, as gevolg van sonde in hierdie wêreld, het seer dinge op haar pad gekom. En het sy ook uitdagings, beproewing en verlies ervaar. En dan moet ons baie styf vashou aan ons belydenis wanneer ons dan sê dat hierdie dinge ook God
bedroef het. Dit het ook God se hart seer gemaak. Die kere wat sy gehuil het, het God saam met haar gehuil. Die kere wat sy kwaad was, was God saam met haar kwaad. Want wanneer ons God in daai lig sien, dan verstaan ons die woorde van Johannes, want so lief het God haar gehad, dat hy sy seun gestuur het. Om ook haar van daai droefheid en daai woede en daai verlies te verlos. God se liefde het ook haar vrygekoop van die dood. En dit bring ons dan by ons belangrikste belydenis vandag. Dat toe Jesus Christus gesterf het aan die kruis op Golgotha, het hy gesterf vir haar. Maar meer nog, toe hy opgestaan het, 3 dae later, het hy opgestaan vir haar. So ons hoef nie te verstaan nie, want ons belydenis vandag sê sy verstaan. Toe sy in die teenwoordigheid van God op grond van haar geloof ontwaak het, het sy alle begrip, alle kennis, alles wat duister was, alles wat dof was, verstaan. En die dinge wat ek en jy nou nog ervaar, droefheid, seer, verlies en beproeving, ervaar sy nie. Sy ken dit, maar sy verstaan dit. En dit bring my dan sekerlik by die belangrikste van hierdie vers. Van hierdie hele perikoop eindig Dawid dan met 'n vermaning. En dis al wat ek vandag vir julle wil sê. Dis al wat ek vandag met julle wil deel. Vertrou op die Here. Wees sterk en hou goeie moed. Vertrou op die Here. Glo dat God julle moeder, julle tannie, julle suster, julle vriendin, julle ma, julle kind gered het aan die kruis op Golgotha. Vertrou dat sy genade vir haar genoeg was en dat ons wat sterf in die Here mekaar weer sal omhels, mekaar sal lief hê, maar dit sal anders wees, want die seer van die sonde sal daar nie wees nie. Mag ek dit vir julle bid? Kom ons bid saam. Here, ek wil regtig in hierdie oomblik om vra dat die familie en die vriende van Tannie Maggie Vlok nie noodwendig sal soek na wysheid of insig of begrip nie, maar dat hulle sal soek na u teenwoordigheid, dat hulle soos Dawid sal sê, hulle wil in u teenwoordigheid inbeweeg, hulle wil by u wees, hulle wil u ervaar en hulle wil u sien. En ek kom bid aan Here dat wanneer hulle nou in die volgende paar oomblikke moet afskeid neem, dat wanneer hulle haar moet groet en haar moet oorgee aan u genade, dat hulle sal vertrou, Here, dat u genade vir haar genoeg is. Maar dat hulle ook sal vertrou, Here, dat u hulle hier sal ontvang, dat u hulle sal versterk en dat u hulle sal dra. Ek kom bid, Here, dat u al die mooi herinneringe in hulle harte sal inprent en dat het lewenslang nog by hulle sal bly. Totdat ons mekaar dan weer omhels, mekaar weer groet en sê dat ons vertroue nie beskaam het nie. Hou ons dan nou in hierdie oomblik vas, Here, want ons is by u. Amen. Ek wil julle begelei in 'n oomblik van afskeid, want ons gaan nie vandag na 'n graf toe nie. Maar toch moet ons 'n ruimte skep waar ons afskeid neem. En ons gaan dit vanoggend hier in die gemeentesentrum doen. Die ondernemers gaan vir julle elkeen die geleentheid gee om vorentoe te kom. En net by wyse van 'n blomblaar by die foto afskeid te neem. En ek wil jou aanmoedig, wees baie realisties in die oomblik. Navorsing het vir ons gewys, daar is 'n geweldige terapeutiese oefening daarin, wanneer mense iemand begrawe, 'n kus toemaak met grond en sê, maar hierdie lewe op aarde het geëindig. Dit begin nou by die Here. En ons gaan nie vandag so geleentheid hê nie, maar ons gaan so geleentheid hier skep. So ek wil julle aanmoedig, wanneer jy daai blomblaar daar neersit en jy wil nog 'n oomblik van afsluiting hê, miskien 'n gebed doen, jy is welkom om dit te doen. Maar om dan nou in hierdie oomblik hier werklik te groet, werklik afskeid te neem en 'n lewe oor te gee aan die Here. So ons gaan vir almal mekaar genoeg tyd gee en dan kan jy net weer sitplekke inneem en dan sal ek julle ook met die seën van die Here groet. So kom ons wees hier by mekaar. Daar gaan 'n bietjie agtergrondmusiek speel. Jy gaan 'n tydjie hê, kom vorentoe, neem afskeid en dan gaan sit ons net weer so in mekaar se teenwoordigheid.
Wanneer jy gereed is, is jy welkom om vorentoe te kom. Tannie Maggie Vlok is deur die dood van ons al weggeneem. Die Here Jesus het gesê, ek is die opstanding en ek is die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het sy dan ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus Christus die dood oorwin en kan elke gelowige uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? En daarom mag ons treur. Maar nie soos mense wat geen hoop het nie. Die dood van een geliefde is een groot verlies, dit bring hartseer en pijn, en toch gee die Here self vir ons sy troos en sy bemoediging. Hy verlig ons smart en hy staan ons met sy liefde by, en beloof om die pad saam met ons verder te stap. Die dood roep ons allemaal om die lewe in een nieuwe lig te sien. Jesus het immers vir ons in die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself nie, maar vir hom sal lewe. En daarom sê ons dan saam met Paulus, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterwe ons tot eer van God. En of ons dan lewe en of ons dan sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Ek wil julle dan nou uitnooi om vandag hier as 'n finale geloofshandeling saam met my op te staan. En as jy die vrymoedigheid het, is jy welkom om saam met my jou geloof te bely. En ons gaan dit doen aan die hand van die apostoliese geloofsbelijdenis, die belijdenis wat deur die eeuwe heen gesê is. En ek wil jou aanmoedig en herinner aan die laaste drie formuliere van eenheid. Ons glo in die vergifnis van sonde. Ons glo in die opstanding van die vlees. En hier en nou glo ons in 'n ewige lewe. Mag hierdie geloof jou hoop wees. En as ons klaar ons geloof bely het, dan ontvang julle die trinitariese seën en nooi ons julle om as vriende en familie net saam ietsie te kom drink, regtig so mekaar te ondersteun en mekaar vasthou. Ons het by drie stasies stilgehou, ons het aan die Maggie se lewe onthou. Ons het die waarheid gepraat oor God en wat hy ons leer in sy woord. En die laaste stasie is waar ons mekaar ontmoet en mekaar in hierdie tyd van beproeving versterk en bemoedig. As julle gelei is, is julle welkom om op te staan en saam met my julle geloof te bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en ook in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here. Hy wat ontvang was van die Heilige Gees en gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, wat gekruisig is, wat gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag dan weer opgestaan het uit die dode,
wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en ook die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sonde, die opstanding van die vlees en in die ewige lewe. Mag die genade van ons Here Jesus Christus jou daaraan herinner dat ons allemaal vrygekoop is, nie op grond van verdienste nie, maar op grond van sy dienste aan die kruis. Mag die liefde van God ons Vader jou daaraan herinner dat ons verwek is en gevorm is in liefde en dat Godse droom vir sy kinders altyd goed en volmaak was. En mag die gemeenskap, die teenwoordigheid van sy Heilige Gees in hierdie oomblik vir jou genoeg wees om afskeid te neem, maar ook te versterk. Die Here is my lig en my redder, vir wie sou ek bang wees? Amen. Jy kan gerus agtertoe beweeg en die gemeenteruimte is oop en jy is welkom om mekaar hier te ontvang en te versterk.